Julle goeiemôre. Ek wil tog net herinner as saal erediens, soos dit dalk van die mense is met kleiner kinders wat graag daar wil gaan deel wees. Hulle begin eers oor 10 oor, so julle het nog tyd om af te beweeg sonder om laat aan te kom. So julle is welkom as julle sou wou gou afgaan. Remote. Mense, baie welkom by die erediens. Is daar enige iemand wat net vir vandag by ons kuiergaste? Daar is iemand, wonderlik, daar is nog iemand, uitstekend. Is daar iemand wat vir my gaan help om van 'n persentjie te gee? Of doen ek het sommer self? Ek weet, groot skare van die kinders wat gewoonlik hierdie werk doen, is daar onder, hulle gaan daar dieselfde werk hê om te doen, so ek hardloop gou. Baie welkom, dit is baie lekker dat julle by ons kuier. Daar is vir jou persentjie hier iewers. Ek dink is makliker so om, nee. Daar is hy, vat sommer daar persentjie. Dit is 'n groot plesier. Ek het hier nog iemand gemis nie, want ek, my asem gaan my nie toelaat om nog 'n keer so vinnig te stap nie. So dis nie maklik nie. Baie welkom, lekker koppie tee na die tyd, onder in die saal. Ons glo nie eintlik aan kaal tee nie, so, nee, buitenkant as ek reg is. So ons drink lekker koppie tee, dit sal baie lekker wees as julle saam met ons daar kan kuier. Mense, dan is daar twee goed wat in die komende tyd begin en andere jegende woord daaroor kan sê gou. Julle twee goeders, die eerste ene, woensdag, eerskomende woensdag, begin ons met 'n nuwe reeks gesprekke. Dis woensdagoggende 9 tot 10, reeks gesprekke oor die Johannesbriewe, 1, 2 en 3 Johannes. Die rede hoekom julle moet laat weet of julle kom, is maar net dat ons plek kan regmaak. As daar van julle is wat ook graag hierdie gesprekke sou wou bywoon, maar wat dit nie kan doen, woensdagoggende 9 tot 10 nie, dan kan julle vir Jackie laat weet. Miskien kan ons 'n plan maak en op 'n ander tyd in die week nog 'n gesprek inbou. Hierdie gesprek, ek wil dit sterk aanbeveel julle, dit is nou, in my lewe is daai deel van die week 'n hoogtepunt. Dan, dis die eerste ding. Die tweede ding, vanaand, in die saal van 6:00 tot 7:30, het ons 'n gesprek oor veerkrag. Noem dit nou maar so, dit is hoe Hestie gekies het om resilience te vertaal. En die fokus is ouers wat kinders het, maar oumas en oupas en so, wat ook met die kinders te doen het, of ander mense wat sommer net wil kom insit, is baie, baie welkom. Waaroor het gaan is, wat is nodig om nou vir ons kinders, nou in ons kinders se lewens in te bou, met die oog op die wêreld wat hulle by ons erf, die wêreld oor 5 of 10 jaar, as hulle nou in hulle middeltwintigs is. Ek dink hierdie is 'n verskriklik belangrike gesprek. So, dit is gratis en verniet, die rede weer een keer, as dit sal gaaf wees, as jy sê, kom, dan weet ons om plek gereed te maak. Hestie is in die saal, so jylle kan miskien net vinnig na die erediens vir haar sê, jylle sou ook na die erediens vir my kon sê. Dis vanavond, 6:00 tot 7:30. En jylle is baie welkom. Sê. Mense, ander saak, net terwille van die van jou stilte tyd, is die Namibiese Sinode,
wat die 17e begin. Dit is donderdag aand en waarskynlik duur tot Sondag, die oggend. Die eerste en belangrikste ding is voorbidding. Bid asseblief vir die synode. Dis 'n kerkvergadering wat baie dopgehou word deur die wêreld en waarin die getuienis waarskynlik op ander plekke lê as in die besluite alleen. So bid asseblief vir 'n goeie vergadering en dan sommer net 'n versoek. Ek wonder as ek 'n bietjie hard nie. Klink dit is dit vir julle reg daar waar julle sit? Bietjie hard. Kan jy miskien net 'n bietjie afsit hoor want ek praat ook mos baie. Dan is dit hard en dan is dit sag. Daar is hy. Voel vir my nou beter. Okay. 'N versoek miskien is julle ken die media om jou tog asseblief nie te vinnig te stuur aan wat jy in die koerante en in social media gaan lees nie. Ek is nou nie 'n profeet, is ek 'n profeet? Ek is 'n profeet, maar profete voorspel ons nie. Dit gaan gebeur. As daar iets is waaroor jy wil praat tydens die vergadering, kontak een van ons. Ek en Hestie is daar. Koos Keizer en Christa Lou is amptshalwe daar en dan uit die gemeente uit is dit Jossie en Marieta wat dit bywoon. Kontak vir ons, ons sal na die synode geleentheid gee vir gesprek. As daar mense is wat daaroor wil praat, in die verlede weet ek, was dit verskriklik lekker kuiers. Ek het saam met mense gaan koffie drink. Sê, kom ons praat oor hierdie saak. Doen dit liewer op daai manier, as wat ons nou goed rondstuur en meegevoer word deur die media asseblief. Mense, dan kom ons stop. Een van die wonderlike gewoontes van die gemeente, maar 'n gewoonte wat dan ook in lydenstyd 'n baie belangrike gewoonte is om te stop en stil te word en daarna sing ons 'n lied wat vir ons ook daarmee help. Kom ons sit vir 'n wyle net so stil by die Here. Dit is die derde lydensweek. Lydenstyd dink ons veral daaraan dat Jesus in ons plek gely en uiteindelik in ons plek gesterf het. Lukas vertel die kruisigingsverhaal, dan sê hy tussen 12 uur en 3 uur die middag. Daai tyd wat die son gewoonlik op sy helderste skyn, het dit pikdonker geword. Oor die hele aarde het die son letterlik op hoe skyn. Op daai punt het Jesus uitgeroep, Vader, in my hande gee ek my lewe oor. En toe het hy die laaste asem uitgeblaas. Kom ons staan, dan bid julle saam met my die volgende gebed en bly daar sommer staan vir twee liedere direk daarna asseblief.
In die hande gee ek my lewe oor. Laat my lewe verloop volgens u woorde. Laat u naam deur my geheilig word. Laat u wil deur my gebeur. Laat u koninkryk deur my kom. Amen. God is liefde, juich ons harte, en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat die se lief gehad het in liefde ons vergeet, dan kan ons sy is die wondergawe, laat hy weer de liefde stry, en die liefde wat volmaak is, drijf die vrees en selfs verkui. Hy wat eerste liefde gehad het in liefde ons vergeet, nou kan ons sy God geboor. Oh,
sommer terwyl hulle gaan sit. Julle sal onthou in lynstyd sit ons rooi kruisies op ons deure. Net om onsself te herinner, maar ook as mense by ons kom kuier en vra wat wat gaan hier aan, dan kan ons vir hulle sê maar dit is die tyd van die kerkjaar. So daar's rooi kruisies agter in die portaal as jy nog 'n een het, jy kry gerus eene en vat dit saam. Ook deel van lynstyd in die gemeente is dat ons vas ons vas van iets wat ons glo ons moeilik sonder kan klaarkom. Maar dit moet dan weet of opoffering wees. Dit weet jy, ou kan nou nie vas van wiskunde en so aan nie. Dit sal nou nie werk nie. Want opoffering is absoluut deel van lynstyd. 'N Mens kan iets los, iets wat jy eet, iets wat jy doen, jy kan ook iets opneem. En sê in hierdie tyd gaan ek dit spesiaal doen. En miskien word dit 'n gewoonte. So, en as 'n mens so nou en dan, weet dit gebeur blykbaar by party mense soos ek, is dat 'n mens 'n foutjie maak. Dan hoef ons nie die res van die 40 dae weet te sê, ag, ons begin net weer voor. So, kom ons daag onsself uit in hierdie volgende 40 dae tot en met stil Saterdag. Dus kom ons maak die Bybels oop by Lukas hoofstuk 13. Dit is die tekst vir vandag. Lukas hoofstuk 13, ons gaan lees vanaf vers 31, terwille van die mense wat by ons kuier. Ons maak graag die Bybel op die punt van die eredienst oop, om daardoor te sê, die samekoms staan die teken daarvan dat God met ons kom praat. Dit is, hy is aan die woord. Mense, julle kan die volgende ook dan nou op die skerm volg. Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Hierdie Here sê, vertrou op hom, hy groet julle. Wees sterk en hou goeie moed. Ja, jy kan op hom vertrou. Kom ons bid saam asseblief. Here, U stel Uself bekend as die een wat betroubaar is. En ons ken ook mense wat betroubaar is. Ons self is almal betroubaar. Maar toch, Here, kom ons nie naby by wie U is nie. Want U is betroubaar oor hoe die wêreld lyk. Ons kan U vertrou met die wêreld. Ons kan U vertrou met ons lewe. Ons kan U vertrou met peste en plaag en met oorloë. Want U is betroubaar. Baie, baie dankie, Here, dat dit is hoe U ons, hoe U Uself aan ons bekendstel. Ons wil U baie graag op U woord neem. Ons wil daar volgens lewe. Daarom sê ek ook, Here, jammer, oor die kere wat ek praat en klink en doen, asof U nie in beheer is nie. Asof U nie betroubaar is met die wêreld en met oorloë en met peste en plaag nie. Ons is jammer daaroor. Ons kom ook oor met ons eie lewe, Here, ons dink oor onsself, asof ons U nie heeltemal kan vertrou met ons eie lewe nie, met waarheen U met ons op pad is en waarmee ons besig is nie. Dit moet nie so wees nie. Dankie Here dat ons 'n teks het vanoggend wat vir ons wys hoe en wie U regtig is. Amen. Hier Lukas 13 vanaf vers 31. Op daardie selfde oomblik het 'n aantal fariseërs vir Jesus kom sê: "U moet pad gee en na 'n ander plek toe gaan, want Herodes wil u doodmaak." Maar hy sê vir hulle: "Gaan sê vir daardie jakkals, kyk, vandag en môre dryf ek nog duiwels uit en maak ek mense gesond, maar op die derde dag sal ek my werk klaarmaak. In elk geval moet ek vandag en môre en oormôre die reis voortsit, want dit is ondenkbaar dat die profeet op 'n ander plek as Jerusalem omkom."
Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en die boodskappers stenig wat na jou toe gestuur is, hoe dikwils wou ek jou kinders by mekaar maak soos 'n hen haar kuikens onder haar vlerke, maar julle wou nie. Kyk, nou word julle stad aan julle self oorgelaat, maar ek sê vir julle, julle sal my sekerlik nie sien nie, totdat die dag kom wanneer julle sal uitroep, loof hom wat in die naam van die Here kom. Mense, volgens die verhaal, toe ek het nou lees en lees en lees, het ek net weer geklik. Net weer besef dat die feit dat God anders in beheer is van die wêreld, nie beteken dat hy glad nie in beheer is van die wêreld nie. As ons dalk die ervaring het dat ons greep op die geskiedenis verloor, op die werklikheid verloor, beteken dit nie dat God sy greep op die wêreld verloor het nie. Nou, die fariseers, by hulle was daar op hierdie punt geen twyfel oor wie die wêreld in hulle hande gehad het nie, oor wie in beheer is, wie die eerste en die laaste sê in hulle tyd nie. Leiers in daai tyd was verskriklike figure, en Herodes was maar net een van hulle. Vreesaanjaande mense, mense wat kon hiete gebied, sê wat hulle doen, as hulle gesê het spring, moet allemaal spring. Mense se lewens was in hulle hande. En die manier hoe hulle geregeer het, was deur vrees. Hulle het mense bang gemaak en bang gehou, sodat hulle hulle mag kon behou. Hoe banger die mense geword het, hoe magtiger het hulle geword. Hoe magtiger die konings en die heersers geword het, hoe groter die vrees vir hulle geword, en daar was so 'n soort van 'n spiraal. Maak die mense bang, dat hulle vir my kan vrees. Daai vrees maak vir my 'n magtige mens. Nou direk nadat Jesus 'n tamelike ontstellende preekie gepreek het in die voorafgaande gedeelte wat hy gepraat het oor die smal weg en eindig met, weet, ouens wat eerste is, moet pas op, weet, hulle kan daar laaste wees en andersom. Dan staan daar in ons teks op daardie selfde oomblik. Dus as die fariseers, as hulle daai woorde hoor, dan sê hulle, op hierdie oomblik sê hulle, jy moet iets gebeur nou. Op daai oomblik sê hulle vir Jesus, Herodes wil jou doodmaak. Run, Jesus, run. Mag het jy wegkom. Kom weg uit die gebied, Galilea, hier by ons, hier waar Herodes sê het. Verdwyn het. Nou, daar word nogal heel wat gespekuleer oor wat die fariseers se motief nou sou wees vir hierdie vreeslike omgee vir Jesus. En die meeste mense glo immers dat dit met Jesus se veiligheid absoluut niks te doen het nie. Of Herodes vir Jesus wou doodmaak, dit weet ons nie eers nie. Of hy dit gesê het, weet ons nie. Die punt is, die fariseers sê, Jesus, jy moet gepad. Maak het jy wegkom. Ons is 'n bietjie ongemaklik met jou. As jy praat soos wat jy nou net gepraat het, as jy hierdie goed sê wat so anders klink as wat ons elke dag hoor, en wat ons elke dag mee te doen het, staan het 'n bietjie verder. Staan het 'n bietjie weg. Jy roer 'n bietjie die systeem. Moenie kom stuur nie. Ons wil dit aangaan soos altyd. Los die ongemaklike vrae. Moenie grense stel nie. Ons is gemaklik hier waar ons. Ons is okay waar ons is. Gaan net weg. Asseblief tog. Gaan net weg. Dis vir ons almal beter. Want op die oomblik irriteer jy ons.
Jy verwag van ons goed waarvoor ons die lisse sê. Jy sê vir ons goed wat ons nie wil hoor nie. Jy kom versteur ons rustigheid. Tranquility, ek weet nie wat is 'n goeie Afrikaanse woord daarvoor nie. Verdwyn net, ongesiens. In die stilte, raak het weg. Dis die beste vir ons allemaal. Nou dat die fariseers Herodes se naam kan gebruik om vir Jesus bang te maak, sê natuurlik baie van Herodes en leiers in daai tyd, ek het 'n opmerking daaroor gemaak. In die wêreld van die fariseers is hulle so ingetrek deur wat elke dag om hulle gebeur, die geskiedenis wat geskryf word deur konings en magte, dat hulle nie eens vir 'n oomblik dink dat iemand anders in beheer van die wêreld kan wees as Herodes nie. So as hulle naam dink of Jesus mee bang te maak, die eerste naam wat hulle aan dink is Herodes. Want hy het die eerste en die laaste sê oor hulle geskiedenis. Hy het die sê oor lewe en dood. Magtige mense. Iemand wat vrees by sy onderdane inboesem. Soveel vrees dat jy ander mense met sy naam kan bang maak. Dit kom nie eers by die kerk op. Dat daar iemand anders is. Wat die wêreld in sy hande het nie. Miskien het hulle ook maar gepraat. Soos ek baie keer praat. Oor leiers en oor magte en oor gebeure van die dag. Jesus, hy laat hom nie afskrik nie. Selfs nie eers deur een van die magtigste mense van sy tyd nie. Laat hom nie deur vrees onderkry nie. Meer nog, Herodes sou dit gesê het en die fariseers se stem klink op 'n harna, soos die stem wat Jesus in die woestyn gehoor het. Een stem wat na hom toe gekom het, as een van baie stemme, wat sê, wat is die makkeliker uitweg hier? Wat is die makkelijkste? Wat is die weg van die minste weerstand? Kies dit. Jesus, ran Jesus, ran. Dis die pad vir jou. Dis in die baie stemme wat hy hoor. Kies Jesus, die stem van sy vader. Een stem wat hom uiteindelik sy lewe sou kos. Omdat Jesus sonder hierdie vrees vir Herodes lewe, het die man natuurlik ook geen mag oor hoe Jesus lewe nie, oor wat hy sê en wat hy doen nie. Want mag en vrees het ons aan die begin gesien, gaan eintlik saam. Jou jakkels. Mense, as Herodes hom wou doodmaak, was dit oor genoeg rede. Gaan sê vir daardie jakkels. Nou, jakkels in Afrikaans, julle weet wat dit beteken, ons allemaal ken die jakkels. Bikie, weet, achteraf en skelm, geslepe, slinks. Maar interessant, in die Joodse literatuur is die jakkels een bykie iets anders, eintlik nog erger. In die Joodse literatuur word die jakkels gesien, altyd in vergelyking met die leeuw, dan sê hulle, ach, jakkels, onbeduidende dierkie, onbeduidend. In die wêreld van roofdiere is die jakkels eintlik niks, en as ek hulle so sien hardloop, dan sien ek, hy is eintlik niks. Weet hy, hy lewe mos kop onderste bo. Die jakkels word in die Joodse literatuur vergelyk met die leeuw. Herodes, die jakkels, teenoor die leeuw van Juda. Gaan sê vir daardie jakkels, en dan is dit asof Lukas besondere moeite doen om aan te dui dat Jesus onversteurd net aangaan met waarmee hy besig is. Dood rustig, dood luiters aangaan met waartoe hy geroep is. Die tens, die tyd van die Griekse werkwoord daar, as Jesus sê, hy gaan nou maar, jy weet, duivels uitdryf en so, en maak een bykie mense gezond en so. Die werkwoord tyd sê, dis een handeling in die hede, maar hy is onafgehandel. Met andere ding wat nou aan die gang is, maar hy is nog nie klaar, hy gaan aan en aan en aan en aan.
sonder vrees vir enige van die jakkalse van sy tyd, gaan Jesus voort om te doen waarvoor hy geroep is. Iemand sê, gaan hy voort om sy doel te bereik. En om sy doel te bereik, daai werkwoord, is weer in die passiewe vorm, wat sê, Jesus is nie die handelende een nie. Die een wat handel in die derde dag se gebeure, is God. Jesus word opgewek op die tweede derde dag. Die eerste derde dag kom in Jerusalem, maar daar is nog een later derde dag. So as hy in die derde dag in Jerusalem aankom, vandag, morgen en so op pad soen toe, maak hy mense gezond, dryf geeste uit, doen waarvoor hy gekom het. Maar daai handeling, sê daai werkwoord, is afgemeet. Is nog aan die gang, nog nie afgehandel, maar hy is afgemeet na 3 dae. Na 3 dae sal hy in Jerusalem kom en daar sal hy doodgemaak word, saam met al die profete voor hom. Nou, Jesus is Jesus en daarom moet hy nou nie vraag, hoe kry hy dit reg en ek kry dit reg en so aan, dit is ons nou stupid vraag. Maar onthou, Jesus was volledig mens. Ek het gewonder, hoe het hy gedink? En miskien hou het verband met my heel eerste opmerking. Dat Jesus net geweet het, dat omdat God anders in beheer is van die wereld, anders is as iemand soos Herodes, omdat God sy mag anders dra as die wereldse leiers, nie beteken dat God geen mag het nie. Dat God nie in beheer is nie. Dat hy maar een pion is in die geskiedenis van die wereld nie. Godse mag, Godse heerskappy lyk normaalweg soveel anders as hoe die wereld gewoonlik oor mag dink. Teenoor die magtige Herodes, wat sy mag deur vrees moet in stand hou, wat sy mag moet konsolideer deur mense vir hom bang te laat word, lê Godse mag daarin, dat hy soos 'n hen, haar kykens onder haar vlerke by mekaar maak. God bewys sy mag, dat hy in beheer is, nie deur vrees te skep nie, maar deur die liefde. Dit is taalkundig waarskynlik heeltemal belaglik. Vir my lê mag daarin, dat mag is iets wat jy moet by mekaar maak. Die wesentlike verskil tussen mag en almag, almag is groot genoeg om deur liefde te regeer, terwyl mag altyd afhanklik is van vrees. God regeer die wêreld, skryf die geskiedenis nie deur mag nie, lees vrees, maar deur sy almag, lees daar sy liefde. Sy almag maak dat hy onbevange kan lief hê, sonder om oor sy skouer te loer soos Herodes en mense van sy tyd en die ander Herodese van ons tyd. Dit, mense, is hoe God is. Dis die prentjie van wie God is. 'N hen met haar kykens onder haar vlerke. Daar is in hierdie wêreld nie 'n beter plek as daar nie. Hier, onder sy vlerke, word ons lewe gerig deur die liefde. Nie deur vrees nie, maar deur die liefde. Binne die ruimte van hierdie liefde doen ons onbeskaamd, sonder vrees, dit waarvoor die wêreld, waarvoor ons geroep word in hierdie wêreld. Want die vrees lê buite. Hier onder die hense vlerke kan ons onbeskaamd, sonder vrees, lig wees vir die wêreld, sout wees vir die wêreld. Kelners van God se liefde wees, kan ons sy liefde leef. Hier, onder sy vlerke, is ons vry om self ook lief te hê. Want ons word toch soveel lief gehê, dink is 'n nuwe Afrikaanse woord.
En daarom word ons lewe nie gerig en ingekleur en bepaal deur vrees nie, maar deur liefde. Nie deur die magte van die wêreld, goed waarvoor ons bang is nie, maar deur die almag van God. Dis hoe hy is. Dis hoe hy om vir onsself kom wys. En ons onverklaarbaar, onverstaanbaar. Ons begin so nou en dan wonder of het nie bietjie benoud is hier onder hierdie vlerke nie. Voel het nie bietjie vastgedruk nie. Word ek nie bietjie van my vryheid ontneem nie. Kan ek nie, alles het so bietjie uitglip, die wye wêreld in, om 'n slag te gaan doen waarvoor ek lus is nie. Kan ek nie slag my eie ding doen nie. Kan ek toch net my eie baas wees nie, my eie besluite neem nie. Maak wat ek maak, maak wat ek wil. Dan sê Jesus met tranen in sy stem, Jerusalem, Jerusalem. Hy kon net sê wel gesê het, Hendrik, Hendrik, hoe stupid kan jy wees? Kies jy so waar om aan jouself oorgelaat te wees? Dink jy dit is beter vir jou om jou eie ding te doen? Verruil jy jou plek onder my vlerke waar die reëls van die liefde geld vir die wêreld daar buite waar vrees en mag die finale sê oor jou lewe gaan hê? Dis asof Jesus sê daar is in hierdie lewe niks onnooseler as dit nie. Daar buite is dit nie meer die almag van God sy liefde wat my lewe inrig nie. Rig soos inrigting gee nie. Maar die vrese vir die jakkalse van ons dag. En dit sê Jesus, moet nie so wees nie. Want so, buite die almag van sy liefde, kan ons onmoontlik, onbevange, doen waarvoor ons geroep is. Onbevange sout en lig wees, kan ons onmoontlik onbevange God se liefde leef. Is dit Louis Malherbe wat gesê het, kommer en vrees is die merk van die bees. Wees in beheer en van wat? God is deur sy liefde in beheer van alles en almal. Nie deur vrees nie, nie deur mag nie, maar deur die almag van sy liefde. Mag ons dit ervaar wanneer ons ook die nuus lees, wanneer ons sien wat om ons gebeur en wanneer ons in die spieël kyk en die eie plooie en frons dalk op jou voorkop raak sien. Ek self het behoefte om te sê ek is jammer vir die kere wat dit gebeur. Daar staan in my lewe wat ek my betrap. Ander kere kom ek dalk nie eens agter nie. Wat ander goed? Ander magte. Ander vrese. My lewe rig. Nie die almag van God se liefde nie. Ek wil hê dat ons dit moet bely deur net weet te sê Jesus, U alleen is ons alles en almal. So die musiek ouens kan gou vir ons vorentoe kom asseblief, dan sing ons 'n belydenis. Lees bietjie daar, Jesus, U het alleen al ons skuld en straf op U geneem. Jesus, U ly alleen om die dood van sondaars weg te neem. U was van God verlaat in die diepte van die lyding. U was van God verlaat. U verwerping bring versoening. Jesus, o, dink aan my. Ek wil hier my skuld voor U bely. Jesus, dink aan my. Net U liefde maak ons van hierdie sonde vry. Kom ons sit net so, dan sing ons die lied asseblief. Thank you.
Die plek waarin ons vlug met onszelf is terug onder die vlerke van die hen. In Johannes 1 vers 9 sê, as ons ons sondes bely, as ons erken dat ek daarmee sukkel, God is getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Hy begin weer voor met ons, op grond en deur die almag van sy liefde. Dit is die enigste rede hoe dit vir hom moontlik kan wees, om met ons aan te hou en uit te hou. Kom ons sê vir die wêreld, dat ons met God ook wil aanhou en uithou. Die vroeë kerk in die eerste eeuw, reeds het die mense 12 sinne geformuleer, waar die kerk vir die wêreld gesê, dit is wie ons is. Hierby lewe ons, en hierby sterwe ons. Kom ons staan, dan sê jy het sommer hardop, saam met my. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Dankie julle, kom maar sit asseblief. Mense, kom ons bid saam. Here, ons het deur sang en muziek diep onder indruk gekom wat U alles vir ons gedoen het en dat U leiding volkome genoeg is. Maar ons weet ook, Here, dat ons ons kruis opneem wanneer ons agter U aanloop. Onbeskaamd, sonder vrees vir die magtiges van hierdie wêreld, sonder vrees vir die groot vrese van hierdie wêreld, sonder vrees, Here, vir oorloë en peste en plaag, want Here, U regeer deur die almag van U liefde. Bewaar ons van ons eie moedwilligheid, bewaar ons daarvan, Here, om op ons eie te moet klaarkom, om het ons kies om ons eie ding te doen, om met ons self wil regkom. Moet ons asseblief nie aan onsself oorgee nie. Moet dit nie met die kerk doen nie, Here. Daarom bid ek in dieselfde asem. Ek bid vir die kerk in Namibië, bid vir die kerk oor die wêreld. Ons bid vir die synode wat donderdag begin. Bewaar ons asseblief hiervan. Ons kan so maklik dink dat ons eie ding kan doen. Regeer die kerk, soos deur die eeuwe, asseblief, deur die almag van U liefde.
Here, deur die loop van vanoggend het daar waarskynlik verskillende prentjies by verskillende mense opgekom. Prentjies van magte en prentjies van vrese. Here, wil U asseblief bo oor dit alles die hen kom teken. Dat dit die prentjie by uitnemendheid sal wees. Of het nou siekte is, of kommer of vrees wat ons aftakel. Daar is nie nog iemand soos U nie, en daar is nie 'n beter plek as om elke dag uit U hand te kan lewe nie. Ons loof en prys U, Here, vir wie U is en wie U ons gemaak het. Amen. Julle wat die dankoffers betref, Frans, sal jy vir ons hier by die deur net help, asb. Die sakkies is daar agter. Is hier nog iemand wat vir ons by die deur ook kan help? Miskien van die kinders, hulle is die lus om hier by die deur te kom staan. Frans, sal jy gou vir hom 'n sakkie gee asb. Daar is by ons Frans daar agter. Jy kan som hier by die deur kom staan, hoor. As hy. Ons stuur ons maar nog nie die goed rond nie as gevolg van COVID en die effek daarvan so. Mense, kom ons staan vir ons laaste lied asseblief. There is none like You. No one else can touch my heart like You do. I can search for all eternity long and find there is none like You. Oor die genade van ons Heer Jesus Christus en oor die liefde van God en oor die teenwoordigheid van die Heilige Gees daaroor hoef julle nooit te wonder nie. Amen. Week vir julle almal hoor.
There